Dis actually beautiful as Jesus vir ons vra, "My kind, kom ons gaan kyk net 'n bietjie. Hoe lyk jou geloofshuisie? Hoe lyk hierdie huisie wat jy op my die rots gebou het? Kort hy nie 'n bietjie werk nie? Wees bereid om te erken, Here, okay, ek kan sien my geloof, hy's nie heeltemal so sterk soos wat ek graag sou wou gehad het hy moet wees nie. So laat ek bietjie baie real wees met julle. Baie met hierdie omstandighede die laaste jare wat word 'n mens gekonfronteer met hoe naby is ons aan die eindtyd. Dit raak real. Dit raak 'n bietjie naby. Jy weet, nader as wat ons nog ooit regtig het al ons gehad het. En ek het in my hart besef, Here, wat as dinge gaan erger raak? Is my geloof sterk genoeg? Dis maklik om so te sê, boetie, sussie, kind van God, as jy 'n stewige salarischeck het of wat ook al. Maar wat van as daai fondasies waarop ons so geneig is om te bou, julle, wat as dit begin crumble? Dis dan wanneer ons baie keer uitvind of ons geloof in God sterk genoeg is of ons regtig al substance met hom gegroei het.